Maak macaroni en kaas saam met my. So ons het 2 koppies water vir die sous. Ek wag dat die water kook vir die macaroni en dan gaan ek dit daarby gooi. Ek gaan Himalayan salt en peper add by die sous. 1 teelepel garlic by die sous. En dan gaan ek so lank na die kaas begin rasper vir die sous en dan die topping. Ek wil nou nie af kan rasper net aan een kant nie. So ek gaan nou die kaas by die wit sous sit. Die macaroni is klaar, so ek gaan dit so lank in die bak sit. Ja, in die bak. Al die gaan in die sous, nee. Ek was bang dat dit te min macaroni gaan wees, maar hy is vol en ek het 3,5 koppies, as jy so kan sê. Ja. Maar nie soos, ja, nie baie nie. Okay, so die sous en alles is by. Ek gaan hom nou in die oond sit totdat dit gesmelt en hard is. Hooplik bars die bak nie, want die vorige keer toe ek mac and cheese gemaak het, toe bars die bak. Nie so bak nie, was 'n ander bak. So, die macaroni en die kaas, oeh, die sigstokkies hier. Die macaroni en die kaas is klaar. Kom maar wys julle. En dit ruik fantasties. Ek kan nie wag om dit te proe nie.